Hoe om jou Hikmicroscope in te skiet. Eerstens gaan jy by Advanced Settings ingaan. Jy gaan daarna kyk na jou zeroing opsie en dan gaan jy by Correction in. By Correction gaan jy jou kleur van jou kruishaar kies, jou tipe kruishaar. Daarna, as jy tevrede is met alles, gaan jy 'n skoot vat soos 'n normale scope sal inskiet. Jou skoot gaan val, soos julle kan sien, het hy net so bietjie bo die target geval. Jy gaan op die sneeuvlokkie gaan klik om jou kruishaar te vries so naby as moontlik aan die middel van jou oorspronklike target. Jy gaan afgaan na jou X en jou Y as toe. Van hier af beweeg jy jou X en jou Y as, jou fisiese kruishaar, tot binne in die fout in waar hy geval het. Ek verkies dat dit ingeskiet word op 50 meter, daarna op 100 meter, sodat hy net eers op papier val en dit maak dit dan vir jou baie makliker om langer afstande te skiet. Sodra jy hom in die middel van die target gesit het, gaan jy om jou back knoppie inhou, jy gaan hom save en daarna is jou scope gezero. So dit alles hang af van hoe stil jy jou volgende skoot hou. Soos julle kan sien, het ek 'n skoot gevat hier op ons target en hy was bietjie getrek net onder die middel van die target. Maar dis hoe eenvoudig dit is om jou Hikmicroscope te zero.